toos nou vandag by die liggaam en land en ek en ek is daar afklim en ek sien daai spasie. Dan weet ek ek is terug by die huis. En dit is ek dink die ding wat ek die meeste mis is die spasie van die materie. En die mense is so vriendelik en liefdevol en die kos is so lekker en alles is net lekker is. En ek dink as 'n mens kyk jy as jy in Windhoek groot geword het nee, dan bly jou hart vir altyd hier. So ek dink dit is nogal baie van pas om te sê hart van Windhoek want ek dink ook om kuier en net jou hart bly altyd. Ons is mos nou by die gospelskas en ek het dit toe net saam gesing. En ek het die eerste vers in koortjie gesing en toe kom sy net op haar vers en maar hoor jy ek bars uit in traan en regte. Dit was my baba se sê ek dink as mens een keer iemand se doeke omgeruil het dan bly hulle maar altyd so 'n bietjie van jou babaetjie. Jy weet, sy was 10 jaar jonger as ek, ja. Sy is opstap toe hy het so mooi gelyk en sy het so mooi gesing en dit is vir my wonderlik. Ek is so trots op haar. Ons het daai Whitney Houston Mariah Carey liedjie gesing When You Believe. En wat is nog 'n droom vir julle twee om saam te doen? Ek het vir al gesê dat dit nou so 3 jaar gees om 'n bietjie aan Sonne loop aan net sterfeste en dan gaan ons weer net af. Lekker. Dink miskien ek moet 'n bietjie country musiek skryf want dit was wat my groot met country musiek my pa se country fans. Miskien dus 'n bietjie lekker Afrikaanse country bietjie skryf. Soos 'n iets soos die Dixie Chicks nê. Lekker. Ja. Nan Chicks. Nan Chicks.